In Jeremia 18 vra God vir Jeremia: "Jeremia, wat sien jy?" En Jeremia sê: "Ek sien 'n almondboom." Nou, 'n karaktertrek van 'n almondboom is dat hy baie laat in die winter bot. Voor die lente, voor die somer. Dit is asof dit 'n belofte is dat die lente kom en dat die somer kom. Nou in daardie tyd is Jeremia juis gestuur na die volk toe, om die volk te wys dat hulle so weggedwaal het van God. Ander afgode en hulle hart is nie meer vir God nie. As ons kyk na die kerk vandag, hoe baie afgode in die kerk is. Jy sien, die Satan kom as 'n engel van die lig. Hy verbloem dinge. En nou maak Christene van dit gebruik, maar hulle besef nie dat hulle nie werk vanuit die bron van God nie. Fortuinvertelling. Enige woord wat nie kom van God af nie. Kristalgenesing. Ja, mense sê maar daar, maar hoekom is daar dan genesing? Jy sien, die Satan sal jou genees op hierdie punt, maar dan steel hy op 'n ander plek. God sê, hy wil 'n volk hê wie se hart terugkom na hom toe. Hy sê vir Jeremia, sê vir die volk, hulle is gebarste reënbakke. En hulle is tevrede met gebarste reënbakke. Terwyl my begeerte is vir hulle om strome van lewende water in hulle binneste te hê. Nou God sê, hy wil ons terugbring by die plek. Hy wil ons voorberei vir die plek sodat ons ontvanklik is. Is winterseisoen, is laatbot. Maar hy wil ons harte voorberei, want hy sê die lente kom en die somer kom en dat ons nie dan sit met gebarste reënbakke en niks kan inhou nie. Hy vat vir Jeremia na die pottebakker toe. Hy sê, en Jeremia sien, hy sê die eerste in die klomp kere wat dit flop, want die klei was nie reg nie. Maar dan kom daar 'n volmaakte produk. God wil ons soos klei voorberei, sodat hy, wat die pottebakker is, ons kan vorm. Want sy begeerte is om te seën. Sy begeerte is om te gee. Sy begeerte is dat ons in sy wil wandel. En al die goedheid kan drink by hom. Net na my egskeiding het ek emosioneel deur 'n baie rowwe tyd gegaan. En ek was 'n gebarste reënbak. En ek het my gat wat in die binneste was, die roepe na aanvaarding, die roepe na vrede, die roepe na geluk, het ek probeer vind by allerlei ander dinge, behalwe by die lewende bron, Jesus Christus. Ek het afgedwaal van dit wat ek geken het. Maar tot God my weer teruggebring het om te sê, ek is jou bron en my vrede was terug. Die Samaritaanse vrou. Jesus het 'n afspraak met haar gehad, want hy het geweet dat sy gebarste reënbak is. En hy het gewag vir haar. En toe sy kom, toe sê sy, maar hoekom? En toe Jesus vir haar vra vir water, toe sê sy, maar hoe is dit dan dat jy wat 'n Jood is vir my, 'n Samaritaanse vrou, vra vir water? Want die Jode het nie gepraat met die Samaritane nie, hulle was benede hulle. En Jesus sê vir haar, ek wil jou gee water wat jou nooit weer sal laat dors nie. Hy sê hierdie water wat jy die put uit kry, gaan jou dors en dors maak. Jy sal nooit vervulling hê nie. En dis wat ek bevind het. Die verkeerde keuses het my nooit gebring by 'n plek van vervulling nie. Dis sleg toe ek weer terugkom na die bron van lewende water, die fontein. Weer drink uit die fontein en besef dat die fontein van lewende water, God wil dit binne my binneste sit, sodat ek nooit weer dors hoef te wees nie. En as jy dan vandag 'n gebarste reënbak is, wil ek vir jou sê, al voel jy afgemat, al voel jy niks wat jy doen werk nie, dit neergedruk omtrent jou omstandighede, al voel jy so ver weg van God, en dan sê Jesus self vir jou, soos met die Samaritaanse vrou, het ek 'n afspraak met jou. Ek wag vir jou. Ek wag dat jy vir my sal sê, ek het dors en ek begeer die lewende water wat my nooit weer sal voel soos wat ek nou voel nie. Want wanneer omstandighede verander en wanneer dit moeilik raak, dan sê ek net, Jesus help. En hy sal jou nooit teleurstel nie. Kom na die bron toe. Wie is die Samaritaanse vrou wat sê, Jesus, ek soek van daardie lewende water. Ek soek. Al wat jy nodig het om te doen, is te sê, Jesus, ek soek lewende water. En jou hand uitsteek en hy sal jou nooit teleurstel nie. Kom ons bid saam. Dankie Jesus vir wie U is. Dankie Here dat toe U daar by die put sit en die Samaritaanse vrou sien en die hand uitsteek na toe, was dit liefde. En die hart vir ons is liefde. En U steek die hand na ons toe en sê, my kind, ek sien jou dors. Ek sien jou dors. Maar ek het lewende water wat jou dors sal les. Al wat ek vra is, hier is ek. Here, help my. En ek bid dat vir elke persoon wat hierdie boodskap luister, sal sien wat God sien. Gee hulle gees oop om te kan sien dat hulle hand sal uitreik na die lewende water, die bron wat nooit ooit weer sal teleurstel nie, maar die dors sal les in Jesus se naam. Amen.